Capello, Capella, Capello, hoe spreek jy hom uit? Hy is van Italië af, van sy ma af. Ek gaan sommer heel eers hier na die serial nommer toe loop, dan weet julle ook van wat se masjien ek praat. So serial nommer 2018 vervaardig in Italië. Ek gaan hom masjien 71 roep. Laaste twee nommers op die serial nommer. So die vervaardigingsdatum op hierdie plikkerkoppe is 2018. En so julle kan dink hulle is nog baie netjies eenak. Hulle het nog nie soveel jare onder die belt nie. Hierso by hierdie aandrywing wat hier na hierdie kant se gearbox toe gaan, nee, daar kan ons sien daar's 'n olie sweetjie aan die onderkant, maar dit is nie laat lek nie. Hy sweet my net daar. Ek weet nie of hy met grease of olie daar binne werk nie. Ek is nie seker nie. Hierdie pietie ou shawe, hier's niks wat ek kan snaaks sien nie. Hierdie kruiskoppe aan hierdie kant lyk ook nog vir my heel alright. Hulle voel ook nog heel alright. Dan die auger hier in die binnekant wat die stroper invoer. Die flats hierso, ek voel hulle punte, hulle is nog lekker dik, so daar so is nie. Hulle kan nog 'n paar seisoene loop. Ek sien uit hier seker rabbertjies. Mens kan net daai rabbertjies dalk vervang. So ja, yes. Hierdie kant se kruiskop is 'n bietjie styf. So mens kan hom dalk net kyk. Daar sit maar vir jou varsetjie in. Hierso by die window frame, as ons net hier onder in kyk, daar so is so 'n kraakie en hierdie kant het hy ook daar gekraak. Die karretjie waarop die tafel kom, gaan nie verkoop word saam die tafel nie. So dit is net die 12 ry plikkerkop. En spasiering op hierdie tafel is 76. So as jy dit ook gewonder het. Right, hierso kan ons sien is die ANA koneksie. Dit is natuurlik vir John Deere daai koneksie. Hy het wel hierdie ongertjies hier langs die kant ook. Hierdie cone ongertjies. Hierdie kant kan ons kyk, alles lyk mooi goed. Dan die kettinge. Julle sal sien al die kettinge hierso aan die binnekant is afgehaal. Hulle lê binne in die stoor, binne in 'n drom olie. So hulle lê daar in rus. En wag net vir jou om die masjien toe kom koop. Maar wat dit nou lekker maak is nou kan ek voel al hierdie bearings op hierdie voorste ratte. En ek het hulle almal deurgeloop en daai hulle almal voel vir my mooi. Dan kyk ons gou net hierso by hierdie manere. Hoe lyk hulle lemme? Hulle lemme lyk nog vir my hele goed. Jy kan hulle mos nog gewoonlik stel ook. En hulle is nog nie vorentoe gestel nie, so ek neem aan dat daar is nog heel wat stelplek wat 'n mens daar kan hulle mee verstel. So die bonnet, jy sal sien wat interessant is, die hier's 'n rooi bonnet. So jy kan hierdie masjien bestel met enige kleur bonnet wat jy wil hê en hulle het in die begin was hulle kon nie 'n groen bonnet gekry en dis kom hier 'n rooi bonnet op is, maar dis presies dieselfde bonnet. So gaan dit vir julle 'n bietjie hier deur hardloop en vir julle wys hoe lyk die ratte hier agter. Daar kan ons sien hierdie gearboxe is Capello se eie ratkaste wat hulle hier vervaardig. Daar sit hulle stikertjie. Dan net hier deur dop. En ek het vir julle gou hierdie auger hier wys. So ja, jy kan sien die auger het nog verf aan party plekke. So hy is nog heel mooi en heel goed. Hierdie silindertjies wat daarso is, hulle almal is nog lekker styf. Julle kan sien al die bande staan, daar's een wat plat lê. Ja, so dis baie netjiese plikkerkop hierdie. So ek seker as jy hom belangstel in hom 12 ry, dan kan julle kom kyk by ons op die veiling, hy sal daar wees.